Reg vir Cadbury World? Yes. Yes, kan nie wag om chocolates te eet vir Yum, yum, breakfast nie. That's a first for me. Toe ek hoor ons kom Birmingham toe, is alwaaraan ek kon dink Cadbury World. Vandat ons in die UK aangekom het, wou ek graag Cadbury World toe gekom het. Ons was vroegoggend hier en ons het geen ontbyt gehad nie, so raai wat was ontbyt? Die Freddo hot chocolate, of hulle noem dit hop chocolate, het glad nie disappoint nie en ons al drie was uitgesoet. En ja, hulle doen 'n chocolate barbecue chicken and cheese ook. En voor jy ingaan, kry jy free chocolates, maar dit is eintlik 'n jok, want jy het eintlik vir daai free chocolates betaal toe jy die kaartjie gekoop het. So die hele uitstappie vertel hulle vir jou waar het Cadbury chocolate begin. By 'n ouetjie wat cocoa beans van Spanje af ingevoer het. En chocolate het eintlik ontstaan as 'n hot chocolate drink wat hulle gemaak het en later van tyd eers chocolate. En asof ons nie soet genoeg was nie, kon ons nog chocolate hier kry om te eet ook. En dan kon ons 'n kans kry om ons eie chocolate te temper en 'n bietjie te speel. En verseker moes Get Real with the Ryans hulle merk los hier. Kylie het die love mos die dans trend, so hulle het die dansteam aan die lewe gehou en hulle writing was dans. Dat. Van hier af is ons na die 4D teater toe. En kyk hoe snazzy lyk ons met ons 4D brille. En soos altyd is hier 'n mandatory fotootjie, so ons het twee huis toe gevat. Laaste is die Bournville Experience. En hier is 'n trip down memory lane. Kyk bietjie wat is hier waarmee jy groot geword het wat jy herken. En skielik mis ek Astros. Ons kry glad nie Astros in die UK nie. Wat sien jy daar, Wilma? Advent calendar of dreams. Dis goed, kry biskoot chocolate elke dag. En ons moes 'n paar van hierdie wit tools huis toe vat en natuurlik 'n paar ander goed.